Hallo almal, in hierdie les behandel ek raaklynstellings en 'n paar maklike voorbeelde. Inleiding. 'n Snylyn sny 'n sirkel in 2 punte. AB is 'n snylyn. 'n raaklyn raak 'n sirkel in 1 punt en word die raakpunt genoem. PAT is 'n raaklyn. A is die raakpunt van die raaklyn. Goed, die stelling. Die lyn getrek vanuit die middel van 'n sirkel na 'n raaklyn by die raakpunt is loodreg op die raaklyn. Raaklyn, loodreg, radius. En hierdie stelling gaan jy baie kry in analitiese meetkunde. Die stelling se omgekeerde is as 'n lyn getrek word vanuit 'n punt op die omtrek van 'n sirkel loodreg op radius, dan is die lyn 'n raaklyn en sy afkorting omgekeerde raaklyn loodreg radius. En dit is natuurlik 'n stelling wat jy gaan gebruik as jy wil bewys dat 'n lyn 'n raaklyn is. Dan is daar nog 'n stelling. 2 raaklyne getrek vanuit dieselfde punt buite 'n sirkel se afstande is gelyk tussen die punt en die raakpunte. Daar kan jy sien, het ek vir jou mooi gewys. AT se lengte is dan gelyk aan BT se lengte en die afkorting raaklyne vanuit selfde punt. Hier vind jy nou die stelling van alle stellings. Hierdie stelling sê, die hoek wat gevorm word tussen 'n raaklyn aan 'n sirkel en 'n koord, wat vanuit die raakpunt getrek word, is gelyk aan die hoek in die teenoorstaande segment. Met ander woorde, daar vind jy nou vir hoek QPT gelyk aan hoek R. Maar mens kan om ander kant toe ook sê, 'n mens kan sê daardie hoek daar, die hoek tussen die raaklyn en die koord is gelyk aan die hoek in die teenoorstaande segment. En hierdie stelling se afkorting is die raaklyn-koord-stelling. Nou, ons stelling het ook 'n omgekeerde. Dit sê, as 'n lyn deur die eindpunt van 'n koord 'n hoek met die koord vorm, wat gelyk is aan die hoek in die teenoorstaande segment, dan is die lyn 'n raaklyn aan die sirkel. En jou kortrede wat jy kan gebruik is die omgekeerde van die raaklyn-koordstelling. En jy sal hierdie stelling gebruik wanneer jy moet bewys dat 'n lyn 'n raaklyn is. En dan wil ek ook net vir jou sê, die formele bewys van die raaklyn-koordstelling is in les 23. Daar vind jy al die formele bewyse van die stellings wat jy moet ken vir die eksamen. Nou is ons cheat sheet volledig. Jy sal nou sien, as jy die video's almal in volgorde gekyk het, het ons elke keer ingevul. So die eerste 4 stellings, dit gaan mos nou oor 'n sirkel met 'n middelpunt. Hierdie stelling, hoek in selfde segment, gaan oor die sirkel sonder die middelpunt. Die 2 groenes hier aan die regterkant, dit is jou 2 koorde 4-hoekstellings en nou het jy jou 3 raaklynstellings. Dit sal wees raaklyn loodreg radius, raaklyne vanuit dieselfde punt en ons raaklyn-koordstellings. So daardie 3 is raaklyne. So dus het jy nou jou meetkunde alles op 1 bladsy. Kom ons doen nou die voorbeelde. Bereken die grootte van die veranderlikes in elke sirkel met middelpunt O, waarvan toepassing. BA en AC is raaklyne aan sommige van die sirkels, gee redes vir alle beweringe. Nou kom ons kyk na die eerste skets daar. Die eerste ding wat ons kan sê, is dat hoek N is gelyk aan hoek B is gelyk aan 38 en die rede is die hoek tussen die raaklyn en die koord, die raaklyn-koordstelling. Nou kyk nou, daar BA is ons raaklyn, so daardie hoek is 38 en dan kan hoek P
38 wees, hoek tussen raaklyn en koord. Maar N is ook 38, kyk mooi, die hoek tussen die raaklyn en die koord, want dit is daardie hoek op die omtrek wat op hierdie koord gebou is. PNN is daar gebou. Verder kan ons gaan en sê dat M is 52 grade. En die rede hoekom ons dit kan sê, is ons het 'n stelling wat sê die raaklyn is loodreg op die radius. So daardie hele hoek is 90. 90 minus 38 is 52. Nou ons volgende skets hieronder, kyk nou hoe interessant is hierdie. Hoek A is 80 grade en die rede is hoek tussen raaklyn en koord en hoeke teenoor gelyke sye. Nou jy gaan vir my sê, hemel juffrou, hoe het jy hierdie reg gekry? Kyk nou bietjie mooi. sien jy, hier is 'n hoek tussen raaklyn en koord en daar is hy 80 grade. Daardie hoek, hoek tussen die raaklyn en die koord. So hierdie hoek is nie benoem nie, noem hom sommer F as jy wil. So dit is eintlik daardie een wat ek bedoel wat 80 grade is. En dan sien jy nou hierdie twee streepies en onthou jy, dit vorm ons dan nou, dit beteken die koorde is gelyk. So dan kan 'n mens sê, dit is hoeke teenoor gelyke sye. Met ander woorde, hier kom A nou uiteindelik uit. Daar is hy 80 grade. Hoeke teenoor gelyke sye. En dan laastens het ons vir B is 20 grade, hy is hierbo en hoe het ek hom uitgewerk? Hy sal wees hoeke van 'n driehoek. Hoek Z is 26 grade en die rede is, dis die hoek tussen die raaklyn en die koord is gelyk aan die hoek en die teenoorstaande segment. Dan is hoek X ook 26 grade en die rede is, gelyke koorde is gelyk aan gelyke hoeke. Dan hoek Y is dan ook 26 grade, omdat hoek X 26 grade is, want daar is hoek Y, dit sal wees die hoek tussen die raaklyn en die koord, is gelyk aan die hoek in die teenoorstaande segment. Die volgende skets kry ons dat hoek M is 30 grade, hoek tussen raaklyn en koord. En dan is hoek K ook 30 grade, en dit is die hoeke in selfde segment. Albei word deur daardie lyn onderspan, daardie koord. En dan hoek L is 90 grade, en die rede daar is, dit is die hoek in halwe sirkel. Daai hoek is 90, want daardie lyn kan jy sien, wat daardeur oorloop, dit is die middellyn. In die volgende een, begin ons deur te sê, dat hoek C1 is 90 grade, en die rede, raaklyn, loodreg, radius. Hoek N is 30 grade, dis hoek N daai, en hoekom? Hoeke teenoor gelyke sye, want is daardie lyn en daardie lyn is albei radiusse. Hoek P is 60 grade. Hoekom? Hoeke van 'n driehoek. Hoek O1 is 60 grade en dit is die buitehoek van 'n driehoek is gelyk aan die som van die teenoorstaande binnehoeke. Dis N en daardie ene. En dan kry ons dat hoek Q is 30 grade en jou rede is hoeke van 'n driehoek. In die volgende video bespreek ek effens moeiliker somme oor raaklyne. Klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou direk na daardie video te neem.